Goeiemôre, baie welkom by Lewen Noord Westerlig se oggenddiens. Dit is vir my lekker om jou vanoggend te kan toespreek en dit is die eerste diens vir die jaar. So ons is opgewonde daaroor. Ek wens ek kon met jou live gesels hier in die gemeente, maar ons vertrou dat dit binnekort weer gaan plaasvind. Ek dink ons gaan die oggend begin met gewyde sang. So ek gaan net vir julle item of 2 lewer. Nee, kan nie. <laughs> nee, ek grap net. Ek sal dit nie doen nie. Ehm, um, nee, ek wil jou tog vra. Kom mens saam met ons lewer kommentaar. Ehm, um, jy weet, uh uh neem deel in hierdie diens. Dis vir ons lekker om julle kommentaar te lees. Dis vir ons lekker om te sien julle neem deel. Ehm, um, like hierdie video, share hom, deel hom met uh, mense wat nodig het om dit te hoor. Kom ons kry die woord uit. Kom ons gebruik hierdie periode om um, mense te evangeliseer. Weet jy en baie dankie vir jou wat kyk. Ons waardeer jou. Ons dis vir my dis vir my pres is dat mense opstaan en tyd maak om na dienste te kyk. En ons eer jou daarvoor en um, ek wil jou tog nooi wanneer die dienste ooit weer lekker oop is. Kom join ons. Wees deel van die liggaam van Christus. Wees deel van die kerk van Christus. Jy is deel van God se eindtydplan. Of jy dit weet en of jy dit nie weet nie, ek sien dit vandag vir jou. Jy as 'n Christen, as 'n mede gelowige, as die liggaam van Christus is deel van God se uitneuitplan. Amen. So ek wil vanoggend met jou gesels en voor ons dit doen, wil ek graag net saam met jou bid. En uh, net daar waar jy sit, vat vrou liefs hand, vat jou kinders hand en uh, kom ons bid net saam. Vader, ons wil U eer vir hierdie dag. Ons wil vir U dankie sê dat U goed is vir ons. Hey Here, ons wil vandag uh sommer vroeg vanoggend al bewus raak van U teenwoordigheid, bewus raak van U eerlikheid. Vader, ek bid vir die kerk. Ek bid vir elke persoon wat kyk. Ek bid vir myself. Ek bid vir elke pastoor en prediker en evangelis en almal wat geroep is tot U vyfvoudige bediening. Hierra as ek vir hulle bid vir 2021 is die gebed van my hart dat ons weer deur geloof sal wandel, dat al die ander uh, wanpersepsies en idees wat ons gehad het, filosofieë wat ons gehad het en so dat uh, dit sal eenkant staan en dat ons weer by die eenvoud en die egtheid van geloof sal uitkom en dat ons daarin sal wandel. Ek bid ook Vader vir 'n nuwe openbaring van u krag. We need a revelation of the power of God. The church needs a revelation of the power of God. It's time to see the power of God manifested again. And Father, we just want to position ourselves and make ourselves ready to be uh, uh, obedient in the moment when your power is released. Thank you for that, Father. In Jesus' name, amen. Ek praat baie oor en ek gaan vandag van vanoggend af naand gaan ek met jou oor, oor iets gesels en ek glo mense vra baie vir my Robert hoekom beleef ons nie die krag van God nie Hoekom beleef ons nie lammes wat opstaan uit rolstoele nie? Hoekom kom mense na dienste toe verlam en gaan huis toe verlam? En hoekom kom mense na dienste toe blind en gaan huis toe blind? En hoekom gebeur hierdie dinge wanneer ons leer uit die Bybel uit dat dit dat dat dit nie so moet wees nie? As dit maklik vir my en jy om te sê ons maak ons maak 'n lyn teologie en ons sê weet jy wat uh ehm um, daai goed is klaar, daai jy weet dit het by die apostels weggesterf. So ons kan nie meer word werk of so doen nie. Maar dit is onwaar, dit is werklik onwaar. Ek kan vir jou sê die verlede het dit bewys, Godsmanne. Ek dink aan Oom Reinhard se noue dag goelere is. Jy weet, uh die blindes het op strepe gesien in sy dienste, partykeer het hy nie eens vir hulle hande opgelê nie. So die, die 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 teenwoordigheid van God en die krag van God en die heerlikheid van God is nog steeds beskikbaar vir 'n generasie wat soekend is. En ek dink die een van die groot redes wat ek vir mense kan sê is Jesus sê vir ons in Matteus 7: "Ah, ask and it shall be given to you; seek and you will find; knock and it shall be opened to you." Maar ons is in 'n kitsgenerasie en om te wag op die Here en hom soekend te wees na sy aangesig en te vra dat hy sal ons uh, uh, regtig kom empower deur deur die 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 die, die salwing van sy Heilige Gees en die krag van God. Um dit is partykeer vir ons 'n uh, 'n uh, werk. En dit voel vir ons soos harde werk. En ehm um, een van die groot faktore wat definitief ver, veroorsaak dat ek en jy die Heilige Gees bedroef, dat ek en jy die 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 die, die koinonia van die Heilige Gees mis, die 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 teenwoordigheid en die fellowship van die Heilige Gees mis, is waaroor ons vandag gaan praat. Ek wil met jou praat oor vrees vandag. En ek gaan by my notas bly ontreg dit so baie daaroor te sê, maar jy moet vanaand inskakel want vanaand is se boodskap is weer heeltemal anders. Uh vrees is 'n realiteit in ons lewe. Kom ek en jy wees met mekaar eerlik. Vrees is 'n realiteit. Die mens is bang. Die mens sukkel met vrese. Ek onthou op skool, dan se oue tough guy en ons almal probeer een probeer tawer as die ander een wees. Op my da op skool het ons nog pak gekry by die onderwysers. En uh jy weet dan daar was party maniere wat hy sê vir jou kies jy lang rottang, kies jy kort rottang, kies jy dikke, kies jy dunne. Weet jy wat, dit maak nie saak nie, hulle almal slaan ewe hard. En dan uh dan dan dat ou nou houe gekry en dan um dan het jy nou probeer dat jy nie huil nie of dat jy nie gelei maak nie en jou oë nie traan nie want jy probeer nou tawe wees. En veral as jy 'n paar ouens is, jy weet, jy probeer nou tawer as die ander ouens wees. En ons sal ou nou vir die, vir 'n tawe ou sê, hoorie. Sjoe, wat 'n raai meisie. Haai meisie kyk vir jou. Sy's aan hom baie mooi. En ons sal ons uit vrees uit, vrees vir verwerping. Vrees dat sy gaan nee sê. Sal ons vir die ouens gesê het, "Ag nee, sy's nie my tipe nie" of "Nee, uh uh, uh, uh jy weet sy's nie vir my mooi of so nie, maar uiteindelik hier binne in jou bors smelt jou hart chocolates en is jy smoor verlief. Maar jy is bang sy gaan jou verwerp. Jy is bang sy gaan nee sê. Jy is bang jy se gaan jou verneder voor jou vriende. So jy vra nie. So ons is baie taaf en ons sê ons is bang vir niks of so, maar 'n eenvoudige ding dit, weis, jy, jy is dit wys dat hoor jy jy's bang vir verwerping. Jy's bang vir daardie vernedering wat saam so met verwerping kom. Op dieselfde manier is daar baie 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 tipe vrese wat ek en jy sommer so hierdie fase uit kan noem. Jy weet 'n uh, um, vrees vir die toekoms bang wat gaan môre bang oor môre bang oor oormore uh, dalk bang vir wat hierdie jaar inhou uh uh, uh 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 bang vir einde van die maand jy weet bang vir môre ek moet môre werk toe gaan en uh, ek is bang jy weet ek's bang om in daai supervisor se gesig vas te kyk ek's bang om in daai kollega se gesig vas te kyk want ek voel hulle is uit om my te kry vrees vrees vir 'n uh, uh, mislukking vrees vir die opinies van mense Dis 'n verskriklike een. Weet jy, as ek na die wêreld kyk en ek kyk na veral na jong mense en ek kyk na hoe hulle identiteitloos is en hoe hulle probeer net ergens inpas. En hulle is so bang oor wat mense van hulle gaan sê en wat mense van hulle gaan dink. En ek besef net, jy weet, ek moes ook daarmee deel in my lewe. En ek het net op 'n plek gekom, toe die Here my roep vir die bediening, het ek net besef weet jy oor Robert jy gaan nooit van almal al, genoei van jou hou nie. Dag da jy gaan nooit op 'n plek kom wat almal van jou hou, wat almal van jou prediking hou, wat almal van jou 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 um uh jy weet jou persoonlikheid hou. Uh, Party mense gaan net vir jou kyk en hulle hou nie van hoe jy lyk nie, man. Dis die realiteit. Party mense gaan jou op oogsig wanneer hulle jou net sien, gaan hulle klaar 'n 'n afleiding maak en hulle gaan sê, "Ha!" Huh, Dain is so en so. Dit is feite. Aan die begin het my verskriklik seer gemaak. Ek was gewond wanneer ek hoor goed wat mense kwytraak oor my en sê ek my Here dis nie waar nie. Dis nie die waarheid van die storie nie. En ek moes deel daarmee. Ek moes op 'n plek kom wat ek nie meer bang is oor wat gaan mense van my dink, wat gaan mense sê nie, want dit het my boodskap afekteer. Dit het my boodskap gecompromiseer. Dit het gecompromiseer my wandel met die Here. Dit het gecompromiseer die egtheid van my wandel met die Here. En ek moes deel daarmee. En ek moes toelaat dat die Here my kom verander en maak wie hy my geskep het om te wees, sodat ek my roeping kon uitleef. En vrees vir die opinie van mense is een van die goed wat my en jou die ergste kan potjie in ons wandel om met die Here. Want ons sit saam met mense en dan omdat wanneer hulle begin laster of hulle begin skinder of hulle begin goed doen, is ek en jy uit vrees dat ons hulle aanvaarding gaan hê nie, vrees dat ons nie hulle vriendskap gaan hê nie, vrees dat hulle ons naam gaan sleg maak wa buite kompromisseer ons en staan ons nie vir ons Christelike waardes nie en uh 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 um uh ek uh, word verloor verloor ons daai egteheid van ons wandel met die Here. Uh die vrees om 'n uh, vrees om te misluk, dink ek het ek genoem. Vrees vir armoede, vrees vir bankrotskap, vrees vir uh, die werk gaan my uh, uh, die bank gaan my kar wegvat, die bank gaan my huis wegvat. Ooh, die baljo gaan na my deure kom klop. Ek gaan my besigheid verloor. Dis verskriklik. Mense word siek daarvan. Mense pleeg selfmoord daaroor. Net die idee, die vernedering, wat gaan mense sê as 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 ek skielik alles verloor? Wat gaan mense van my dink? Die vernedering daarvan. Vrees vir sekwestrasie. Ek wil vandag vir jou sien my vriend, uh, um selfs al gebeur daar sulke goed met jou. Selfs al as gevolg van wat die rede ook al is, daar souke dinge met jou gebeur. Wil ek vir jou sê die feit dat jy vir Jesus in jou lewe het, maak dit jou reeds skatryk en God is nie 'n aannemer van persone nie. Hy kyk nie na jou bankrekening nie. Hy kyk nie na uh, hoe jy aantrek nie. Hy kyk nie na wat se huisie bly of wat se kar jy bestuur nie. Hy het jou lief en jy's aanvaard en jy's 'n uh, uh, sy kind en hy gaan jou restore. Hy gaan vir jou dit gaan 'n tydperk vat, maar hy gaan vir jou leer hoe om nou met jou finansies te werk, hoe om dinge nou te doen sodat jy kan terug op 'n goeie plek kom. As jy maar net kan vas aan hom. Maar vrees is 'n is 'n uh, bekommernis oor die dag van môre, 'n bekommernis oor oor tyd, uh uh oor iets wat mag dalk gebeur en nog nie eers gebeur het nie. Weet jy al hoe, hoe hoe sleg is dit vir my en jou gesondheid? slag van sy emosionele gesondheid in die sin van dit lei tot depressie dit lei tot 'n uh, woede dit lei tot 'n uh, uh, uh um skort in in in, in huwelike en verhoudings um is, is sleg vir my en jou fisiese gesondheid want dit breek hoe jou immuunstelsel af jou liggaam gaan in 'n toestand van suur so hy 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 hy, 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 hy raak uh, um hy, hy raak uh, uh, vatbaar vir vir kanker en vir fibromialgie en vir uh, artritis en vir loopus en vir al allerlei goed selfs die gewone verkoue of of flu wanneer ek nie 'n heavy gespanner raak dan um raak ons meer vatbaar vir diep diepe goed, magsere, beroertes, hartaanvalle. Daar's op die lys kan net aanhou. Vrees is nie 'n gesonde ding nie. Vrees is 'n slegte ding. Die duiwel kom probeer vrees op my en jou sit. En geloof beteken vertroue in God. So ek ruil my vrees in vir vertroue. En ek spandeer tyd in God se woord en ek sê Here, ek kan nie meer luister na sosiale media nie ek kan nie meer luister na die nuus nie ek kan nie meer luister na al die neisyiers en die doomprofete nie ek moet uh, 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 by die rus van geloof uitkom en my vertroue op u sit en ek moet op 'n plek kom wat ek weet wat u woord sê en myself daarby skaar so vrees is uh, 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 Dit is dit's 'n vrees is 'n dodelike ding. Daar's vrees vir doodgaan. Daar is 'n uh, 'n uh, 'n uh, 'n um, vrees vir 'n uh, 'n um, vir Covid. Jy weet, daar's <laughs> daar's 'n vrees vir 'n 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 jy weet ehm um, voor mense praat ek dis een van die grootste vrese in feit is public speaking meeste mense het 'n vrees daarvoor so so kan ek in nie aangaan ons kan al die verskillende vrese noem en ons kan praat oor hoe verskriklik devastating dit is in jou geloofswandel en jou gesondheidswandel ensvoorts maar daar gelaat ek wil met jou oor 'n ander vrees praat vandag en jy kan saam met my blaai in jou Bybel na Spreuke 9 toe uh, jy sal verbaas wees hoeveel praat die Bybel hieroor Spreuke 9 vers 10 sê: The fear of the Lord is the beginning of wisdom and the knowledge of the Holy One is understanding. As dit nie presies is nie. Hy sê: Hoor hier, so man, vrees vir die Here om onsag te hê vir die Here, om respek te hê vir die Here, reverence for God. 'n Ander 'n ander beskrywing vir fear of the Lord is all oh, Uh, om in, om om 'n meis te wees om al te hê om 'n respek te hê vir die grootheid van God. Hy sê dis waar wysheid begin. Dis waar wysheid begin. Hy sê en dit gaan jou lei na knowledge of the holy one. Ek weet nie van jou nie. What I want to know him. Ek wil hom ken. Ek wil openbaring hê van sy heiligheid. Want sy holiness beteken anders. Om holy te wees beteken to be different, to not be like this world. Hy's anders as enigiets wat jy ken of verstaan hier op aarde. Hy's anders, hy's beter, hy's meer. En ek wil daai openbaring hê van sy heiligheid. Ek wil hom ken. So hy sê waar begin dit? Hy sê dit begin by vrees vir die Here, ontsagte hê vir die Here, respek te hê vir die Here, respek te hê vir sy woord. Dit is 'n gesonde tipe vrees. Dit is nie 'n negatiewe tipe vrees nie. Maar weet julle wat kom ek agter? Ek kom agter ehm um, ons is in 'n wêreld waar ons dink ons is so slim, ons dink ons is so geleerd en ons is so gejaag na kennis. Mense, ek meen dis kom ons al hierdie search engines het. Google en sovoorts. Mense is so soekend. Uh, daar's so gejaag na kennis en mense lees boeke en na boeke en na boeke. Ek is ook 'n boekwurm en uh, daar's die heeltyd hierdie soeke om meer te weet en na geleerdheid. Maar tog in dit is ons so dwaas dat ons vergeet om die Here te vrees. Ons vergeet om respek vir die Here te hê. Ons raak op 'n plek wat ons dink a uh, a uh, um, die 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 woord en 'n uh, verhouding met die Here en die Here se waardes wat hy vir ons in die woord het en so dat dit old school is oudtyds is dat dit dat dit nie meer van toepassing is vandag nie dat dit dwaas is en die Bybel sê in 1 Korintiërs 1 dat die dwaasheid by God se dwaasheid is beter as die wysheid van die wêreld en waar begin regte wysheid is wanneer ek in hierdie op 'n plek kom wat ons besef ek moet die Here eer My en my handel in my vandag. Dis wat vrees van die Here is. Hy sê iets the beginning of wisdom. So as jy so Salomo wil wees en jy wil sê Here, uh, uh, ek soek wysheid bo enigiets. Ek uh, gee vir my wysheid in pag. Begin dit by Here. Ek gaan u eerbied, ek gaan u respekteer. Ek gaan u u uh, uh, ek gaan u um eh uh, revier. Ek gaan in al wees van wie u is. So uh, Psalm 102 in 12 het nog 'n goeie voorbeeld. Psalms en Spreuke is veral vol van die vrees van die Here, maar ek moet vir jou sê jou Nuwe Testament skrywer skryf ook daaroor. Petrus en Paulus skryf ook daaroor. Hulle sê hey, jy moet jy moet vrees hê vir die Here. Jy moet jy moet in vrees van die Here lewe. Handelinge ook. Hy sê daar's jy hey, jy moet 'n uh, respek. Ek lees gister 'n teksgedeelte wat hy sê uh, bekeer Uh, uh, uh. en uh, uh, hy sê hef vrees vir die Here en bekeer in trembling hy sê repent in trembling <laughs> hy sê bekeer jouself bewend uh, met ander woou ek het 'n uh, nie bewend omdat ek is bang die Here gaan my straf nie maar bewend omdat ek het hierdie openbaring oor die grootheid van God God het die grootheid van sy krag God het die grootheid van sy heiligheid God het die grootheid van sy liefde aan my openbaar en dit dit bring my tot my knie En skielik besef ek, wow, what a mighty God we serve. Ons sing dit, maar die openbaring ontbreek baie keer in ons lewe. Hoe weet ek dit? Ek weet dit aan hoe mense handel en wandel. En die goed wat hulle kwytraak, sien ek dat vrees van die Here ontbreek in die moderne kerk. En dis hoekom ek hierdie met jou deel. Psalm 112 verse 1 tot 3 sê, "Blessed is the man who fears the Lord." Is dit is net mooi nie. Hy sê, hey, "Die vrees van die Here gaan seënings op jou lewe losmaak. Wil jy geseënde van die Here wees? Wil jy die seën van die Here in jou lewe beleef? Hé, respek vir hom. Hé, He eerbied vir hom. Hé, He ontsag vir hom." Blessed is the man who fears the Lord, who delights greatly in his commandments. Dis in vir my en jou het dit het dit 'n las geraak. As ek en jy praat oor gehoorsaamheid tot die Here, dan raak mense vir ons kwaad en hulle hulle sê maar ek is deur genade gered, maar hulle verstaan nie dat verhouding met God, verhouding met 'n Pa behels nog steeds gehoorsaamheid. Hoe wys ek vir iemand ek is lief vir hulle? Ek neem hulle ernstig op. Ek gehoorsaam hulle. Ek doen wat van ek weet hulle hou. Ek doen nie as prins goed wat ek weet hulle nie van hou nie, want ek weet dit gaan ons verhouding beïnvloed. Dit is nie gesond vir ons verhouding nie. So omdat ek hulle liefhet, gehoorsaam ek hulle. Omdat ek hulle liefhet, Doen ek wat ek weet hulle tevrede sal stel. Dit is wat 'n gesonde verhouding doen. So hy sê hoe delights greatly in his commandments. Dis nie vir my 'n moeilike ding nie. Dis vir my 'n lekker ding. Dis vir my lekker om die Here te dien. Dit is vir my 'n vreugde. Dis die vreugde van my hart om te kan sê Here, dankie. U het my die krag gegee. U het my die genade gegee om daai ding te laat staan. Ek het dit laat gaan. Ek het dit nie meer nodig in my lewe nie. Wow, Here, dis 'n getuienis. Dankie daarvoor. Ek hou vas aan daai getuienis. Dit gaan mense, dit gaan u grootheid aan uh, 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 aan mense openbaar. Die feit dat ek hierdie ding oorwin het. Dit is waar waar God verheerlik word is wanneer ek en jy hom gehoorsaam en ons oorwinning in oorwinning lewe. Hy sê his descendants will be mighty on earth. The generation of the righteous will be blessed. And I say wealth and riches will be in his house and his righteousness endures forever geregtigheid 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 in die geestelike uh, op 'n geestelike eienskap is God het jou kom Jesus het jou kom regverdig die dag toe jy hom aanneem die bloed van Jesus Christus het jou kom heilig en reinig en jy staan nou voor die Vader vond, sonder vlek of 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 uh, blemies nê nee? maar dit is 'n geestelike realiteit wat ook jou siel moet versadig en jou vlees moet versadig so geregtigheid van God moet sigbaar raak, raak in my en jou lewe. Dit moet sigbaar raak in my en jou woorde, ons dade, ons emosies. Dit moet 'n dit moet geopenbaar word aan die wêreld. Daar's 'n geslag van regverdiges waarna God soek. Hoekom? Want sy koninkryk moet uitbrei. Hoe gaan God se koninkryk uitbrei sonder dat ek en jy regverdig lewe? As ek en jy nie regverdig lewe nie, as ek en jy nie staan vir die waarheid nie, as ek en jy nog steeds kompromie aangaan en nog steeds mense besteel en nog steeds is Sondag en nog steeds bordele besoek en nog steeds pap dronk word en nog steeds dronk bestuur en nog steeds ons vrou panelbe doen en nog steeds al daai tipe goed doen en ons ons sê net ja maar die Here is lief vir my en dit is oukei, okay, dan is ons nie besig om ons geregtigheid uit te leef nie en is die koninkryk van God besig om skare te lei en plekke van hom uit te brei en dit moet nie so wees nie. En die enigste rede hoekom dit so is, is omdat ons in 'n nuwe in 'n nuwe uh dispensasie uh uh ons vrees vir die Here verloor het. En ons besef nie die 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 enorme uh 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 prys wat Jesus vir ons betaal het en dat dat hy my en jou verantwoordelik hou vir wat ons doen hier op aarde. Kom ek lees dit vir jou in uh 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 um, Romeine nee, kom ons gaan eers Johannes 15 toe. Dan gaan ek vir jou in Romeine lees. Ek wil vandag vir jou sê. Judas nou gelees dat die die blessed is the man who fears the Lord, who delights greatly in his commandments. Miskien sê vir my Robert, ek wil die seën van die Here op my lewe. Man, ek wil die regte, die, uh, die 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 ware, die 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 ou die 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 uh of thing dik seën van die Here op my lewe hê. Alles wat ek vat, moet prosper. Orales waar ek gaan, moet die, moet moet ek die grond kan klaai. Ek wil omsingel wees deur sy gun soos 'n skild. Ek wil vandag vir jou sê, die Here seën net twee goed. Geloof en gehoorsaamheid. En geloof is eintlik eers werklik geloof wanneer dit oor gaan in dade van gehoorsaamheid dis dit weer goed wat die Here seën. So is jy gehoorsaam aan die Here, het jy respekvol, doen jy wat hy vir jou sê jy moet doen, um, want dit is wat die Here sal seën. Kom ek lees vir jou in Johannes 15. Jesus het 'n gesprek met sy disippels. Johannes 15 vers 14 sê, "You are my friends if you do whatever I command you." Jy sien ons lewe in 'n tydperk waar ons hierdie hierdie ding het van Die Here is my tommie en ek kan met hom praat soos ek wil en alles is oukei okay, and everything goes en dit is glad nie waar nie. Die Here is nog steeds El Elion, the most high God. Hy is nog steeds El Gibor, the mighty God. Hy is nog steeds 'n verterende vuur. <laughs> hy is nog steeds heilig. Hy is nog steeds die skepper van hemel en aarde en hy het jou lief, maar ek en jy moet een ding verstaan. As se kinders vereis ons vereis hy dat ek in hy respek vir hom sal hê. Dat ons hom sal gehoorsaam. Anders gaan ons nie die benefits eh uh, eh uh, die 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 die, die bates daarvan hier op aarde eh uh, smaak nie. Jou wandel gaan nie die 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 vrug toon wat dit van ons stel is om te toon nie. Skiel gloei my nie, kom ek lees vir jou. Verse Johannes 15 vanaf vers 16 sê Jesus, you did not choose me Jy weet baie keer dink ons ek het nou Jesus in my lewe ingelaat, nê. Nee. Ek het nou ehm um, ek het nou Jesus gekies. Ek het nou vir hom gesê kom in. Ons het nie vir Jesus ingeënt in ons lewe in nie. Ons is ingeënt in die ware wingerdstok. Dis wat hy sê in Johannes 15, abide in me. I am the true vine. Hy sê ek vat jou 'n willow lyf tak en ek intoe en in die ware wingerdstok en nou is hy van ons staan om te begin vrug dra. Er hy sê you did not choose me but i chose you and appointed you that you should go and bear fruit. Wow, Jare, jy het my uitverkies, jy het my gered, jy het my uitverkies, maar u plan vir my lewe is dat ek vrug sal dra. U plan vir my lewe is dat ek die vrug van die gees sal wys vir die wêreld buite. U plan vir my is dat ek goeie werke sal doen en dat die wêreld sal kan sien dat u lewe. U plan vir my was dat ek 'n agent of change sou raak. and my community and my land in my familie, in my wow, nie nie? and my family and my workplace. black wow is it not amazing and i say that you would go out and bear fruit and that your fruit should remain that whatever you ask the father in my name he may give you these things i command you that you love one another En hier kom iets belangrieks. En hier, hier so is hieso is waar ek ek kan sien dat die vrees van die Here ontbreek en gehoorsaamheid aan die Here ontbreek baie keer in die kerk want ons praat nie so baie mee oor hierdie goed nie, né? Nee. Sê hy uh, in vers 18, If the world hates you, you must know that it hated me before it hated you. En dan sê hy, if you were of the world, the world would love its own. Yet, because you are not of this world, uh, yet you are not of this world, but I chose you out of the world, therefore the world hates you. Uh, um, uh ek wil nie sê 'n valse Christen beweging nie maar uh uh um, daar's 'n Christen beweging wat gaan oor populariteit wat gaan oor uh hoeveel hoeveel mense hou van my hoeveel followers kan ek hê hoeveel mense gaan my follow op op Instagram of Facebook of wat ook al en hoe naby kan ek hoe hoe naby kan ek kom aan die wêreld se se goedkeuring En ek wil vir julle sê ons moet besef as Christene dat die wêreld se goedkeuring maar glad nie meer saak nee. 'n Ware kind van die Here gaan nie populêr altyd wees nie. Weet jy hoekom? Want jy het die integriteit om vir die waarheid te staan. Weet jy hoekom? Want die feit dat jy vir die waarheid staan gaan nie altyd populêr wees nie. Mense gaan sê, "O, oh, daai o oh, nee, hy's ja, nee, daai is nou weer hier na gaan die hele party." Jae ek en jy moet vir iets staan. Ons moet iets verteenwoordig. En ons moet in respek vir die Here lewe. Hy sê ek het hierdie so geskryf ons lewe in 'n tyd waar Christen om geword het om aanvaarding by die wêreld te kry deur kompromie aan te gaan op ons waardestelsel om ons verhouding met Christus 'n bysaak te maak hy het vrees vir konflik, verdrukking, oordeel by mense, kollega, familie, die pers, uh uh die regering het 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 ons ons verhouding met Jesus 'n bysaak gemaak. Dis net 'n uh, dis net ietsie hierop die kant. Dis nie meer die primêre ding nie. Dis asof ons nie meer vir Christus lewe nie. Dis net hierdie bysaak in ons lewe. En Jesus praat met gemeente in Openbaring. Hy sê vir hulle: "Julle moet terugkom na julle eerste liefde toe." Ek wil jou eerste liefde wees. Wat beteken jou eerste liefde? Man, hoor jy laat ek vir jou sê, as jy genuen lief is vir iemand of verlief is op iemand, almal weet dit. Glim, almal weet dit. Jou kollegas weet dit, jou familie weet dit, jou dames by die skool weet dit, oorals weet almal weet dit. Man, jy jy loop oor daarvan. As iemand daardie naam noem, dan is jy soos 'n Alles se dis wat ek en jy moet wees in ons verhouding met Jesus. Dis wat ek en jy moet wees in ons verhouding met Jesus. En die vrees van die Here ontbreek en ons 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 sal eerder 'n uh, 'n aanneming en aanvaarding by die wêreld hê as by God. Ons sal eerder vriende met die wêreld wees as vriende met Jesus. Onthou Jesus sê as jy my gebooie gehoorsaam, noem ek jou my vriend. So nou kom gaan ons kompromie aan op sy geboye en op wat hy sê want ons soek vriendskap in hierdie wêreld. En dit is omdat die vrees van die Here ontbreek. 'n Baie baie bekende skrifgedeelte wat mense met jou sal deel en wat jy definitief al gehoor het en wat ek 100% mee saamstem, maar wat ek net vir jou in konteks wil deel vandag is Romeine 2. Romeine 2 vers 4. Die aanhaling wat jy definitief al gehoor het is Die goedheid van die Here lei die mens tot bekering. It's the goodness of God that leads man to repentance. Romeine 2 vers 4. Is dit nie waar nie? Hoeveel keer het jy dit nie al gehoor nie? Het jy besef dat ek en jy hierdie konteks, hierdie skrifgedeelte eintlik net bietjie moet gaan ontleed? Want nommer 1, hy sê it's the goodness of God that leads man to repentance. Wat beteken repentance? Dit beteken 'n omkeer in my lewe. Dit beteken ek hoor die evangelie, ek hoor die prediking van God se liefde. Ek hoor die boodskap van genade en dit raak my so aan dat ek besluit om te laat gaan van dinge in my lewe en weg te draai. Dis wat bekering beteken. Nou, ongelukkig in vandag se samelewing baie keer Hoor ons en hoor ons en hoor ons en hoor ons die evangelie ons hoor oor die goedheid van die Here ons hoor oor sy liefde en samhou erns is dit geprewit is dit verdraai in ons koppe en wat ons hoor is die Here is lief vir jou gaan maar aan o die Here like jou nessie is gaan maar aan met wat jy doen nie hier is so al right boetie en dit is nie waar nie dit is nie waar nie ek skud my kop so hard my brein hier binne maak dok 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 dis nie waar nie. Hoor wat sê hy in Romeine 2, vanaf vers 4 tot vers 6. Hy sê, "Or do you despise the riches of his goodness, forbearance and long-suffering, not knowing that the goodness of God leads you to repentance?" Daar wat sê hy, hy sê die mense verstaan nie dat die goedheid van die Here hulle tot bekering moet lei nie. Hulle verstaan nie dat sy lankmoedigheid, sy geduld met die mens is eintlik omdat hy goed is vir hulle, omdat hy lief is vir hulle en hy wag vir hom tot bekering te kom nie. Dan sê hy in vers 5, "But in accordance with your hardness," die feit dat ek en jy ons verhard het vir die woord van God, die feit dat ek en jy ongehoorsaam is aan die woord van God, "a uh, accordance to your hardness and your unpennitent heart," jou on- uh jou onbekeerde hart die feit dat jy onberouvol is dat jy onbekeerd is sê hy you treasuring up for yourself wrath in the day of wrath and revelation of the righteous judgment of god wat net hier versie verder sê hy dit dit verander die konteks van die hele skrifgedeelte hy sê hallou die Here is lief vir jou die Here wil hê jy moet bekeer as jy nie bekeer nie En jy sterf in jou sonde, my vriend, is daar vir jou 'n verskriklike wraak, 'n verskriklike oordeel wat oor jou gaan kom want hy het reeds sy seun gestuur. Daar's niks meer wat hy vir jou kan doen nie. God vereis jou gehoorsaamheid. God vereis jou aanbidding. God vereis jou jou ontsag, jou respek. God verdien dit en jy wanneer jy dit terug in sy gesig gooi en jy sterf in daai kondisie is jy verlore en gaan jy te doen kry met die wraak van God en as die liefde van God iets uinnorms is wil ek vir jou sê die wraak van God is iets uinnorms en die wêreld die wêreld en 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 sommige mense in die kerk Uh, uh, het nie meer vrees vir die Here nie, hulle verstaan nie dat luister dit dis dis belangrik wat ek doen in my liggaam. Dis belangrik dat ek tot 'n plek van bekeering kom. Dis belangrik dat ek klaarmaak met my ou lewe. God vereis dit. Vers 6 sê, uh uh who will render to each man according to his deeds. So vers 5 en 6 sê, "But in accordance with your hardness, metaro ek en jy verhard ons harte teenoor die evangelie, teenoor die goedheid van God," sê hy, uh, uh, um, "and your impenitent heart, your unberouwvolle onbekeerde hart, you are treasuring up for yourself." So wie doen dit? Ek en jy doen dit aan on onsself. You are treasuring up for yourself wrath in the day of wrath and revelation of the righteous judgment of God. Hoe wil rende to each one according to his deeds met ander woorde vriend kind van god Die vrees van die Here maak my en jou dat ons besef, weet jy wat? Ek dien 'n heilige God. Ek dien 'n almagtige God. Ek dien 'n liefdevolle God. Hy het sy lewe gegee. Hy het gesterf en gely vir my. Hy het my om my te kon vrymaak. Ek is nie meer 'n gevangene van sonde nie. Die vyandheid gee meer mag oor my nie. Dit maak my vry. Ek draai my rug op al die dinge wat ek gedoen het wat verkeerd is. As die Here se woord sê dis verkeerd, dan draai vagt daf aan ek stel my hart en my geestelike ore in om hom te gehoorsaam om sy stem te hoor om sy woord te gehoorsaam ek maak ruimte in my lewe dat sy gees kan oorvat en deur my kan lewe sodat ek nie meer lewe volgens die begeertes van die vlees nie maar dat ek lewe gedrewe deur die liefde en die gees van God dit maak nie meer vir my saak of almal van my hou nie Dit maak nie meer vir my saak wat mense van my sê. O, daai ou is 'n Jesus freak. O, daai ou is is 'n is 'n religious nut. O, daai ou is is 'n is 'n 'n bigot. Dit maak nie meer vir my saak nie. Die feit is dat my verhouding met die Here moet gesond wees en ek moet hom behaag meer as wat ek mense behaag en Paulus sê dit in Galasiërs. Hy sê as is ek is ek nou nog 'n dienaar van mense of is ek 'n dienaar van God? Want ek lewe nie meer om mense tevrede te tevrede stel nie, maar om God tevrede te stel. En weet julle wat, as daar weer so 'n generasie, as daar weer so 'n geslag kon opstaan wat net onbeskaamd is en on, en, en en nie meer en en net nie meer plek het vir kompromie en vrees vir die Here het, gaan die krag van God weer manifester in die kerk. Gaan die krag van God weer manifester in gelowiges se lewens. Gaan mense weer die magtige hand van God sien beweeg in ons midde maar ons het 'n louwarm mense geword. Ons het 'n louwarm volk geword. Hoor wat ek vir julle sê. As gevolg daarvan is baie van ons louwarm en lyk like en klink ons niks anders as die res van die wêreld nie. Dis nie reg nie. Die vrees van die Here kom terug na die kerk toe. Ek verklaar dit, ek profeteer dit, ek voel dit in my eie lewe. Ek voel dit in my eie lewe. Ek voel dit in my gees mens. Ek voel dit wanneer ek sit en die woord lees. Ek voel dit wanneer ek sit en met mense praat. Ek voel dit uh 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 in uh, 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 ek weet nie hoe om dit te beskryf nie, maar ek voel hoe die gees van die vrees van die Here besig is om terug te kom in my lewe in. En dit gaan my nie wetties maak nie, dit gaan my nie liefdeloos maak nie. Dit gaan my meer passievol maak vir die Here. Dit gaan my meer ywerig maak vir die Here. Dit gaan my weer op 'n plek bring wat ek die Here vertrou vir magtige dade, want hy is Elnora the awesome god. Hy is die almagtige, awesome, ewige God, die ere koning. Ons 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 dink nie genoeg net aan die name van God nie. En dan dan verloor ons se openbaring van die grootheid van God en saam met dit raak ons wandel met die Here 'n blazy een. Een van Ag ja, nee, ons gaan nou maar weer kerk toe. Ag miskien gaan ons daarom nie vandag kerk nie. Ag ons moet sien hoe hoe ons voel. Ag verskoon my vandag, weet jy? Ehm um, en weet jy wat is okay? Jy is verskoon. Maar alwaar dit vir my wys is, jy het, jy het jou eerste liefde verloor. Miskien sê Robert nou trap jy op my tone. Nou, ek het vir goeie nuus. Vanaand se boodskap gaan ek oor die perks, die benefits of the fear of the Lord praat. Vanaand gaan ek met jou vyf gedagtes deel oor 'n uh, 'n uh, uh, blessings, benefits, 'n uh, wat noem jy dit? Voordele wat ek en jy het wanneer ons in die vrees van die Here leef. So skakel 6 uur in, dit gaan jou seën. Laaste skrifgedeelte. Handelinge 10. Uh dis dis 'n uh, Petrus wat besig is om te praat, né? Nee? Hy's by Cornelius se huis. Cornelius was 'n was 'n Romeinse ou en Cornelius en sy hele huis word gered en die Gees van die Here kom oor hulle op bekragtigende manier en hulle word gedoop met water en alles gebeur sommer so, né? Nee? En hoor wat sê Handelinge 10 vers uh, uh, 34 en 35. Peter opened his mouth and said, "In truth I perceive that God shows no partiality." Ek het voorheen vir julle gesê God is nie aanemer van persoon nie. God shows no partiality. God is looking for obedience. He's not looking for skin color. Hy hy is nie hy is nie op soek na 'n velkleur nie. Hy is nie op soek na 'n taal nie. Dit maak nie vir hom saak of jy in Engels of Afrikaans preek nie. Nouydag het ons 'n uitreiking Danwil en die prediker preek in Engels. Ek sê vir my vriende, mense verstaan nie wat hy sê nie. Hy hy sê daar van die stage af hy sê, "Uh someone just told me I must preach in Afrikaans, but the anointing is in English." Ek wil vir jou sê Die anointing is nie in Engels of in Afrikaans nie, die anointing is in die woord van God. Die anointing is in die woordigheid van die Here. So ek meen <laughs> dit jy weet dis dis 'n wanbegrip wat ek en jy het. God is nie 'n aannemer van persone nie. God is 'n is 'n is iemand wat na gehoorsaamheid soek. God is iemand wat na na 'n uh, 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 soek na dat ek en jy hom gehoorsaam en hom en bekeer en uh, by hom uitkom, regtig by hom uitkom en hom lief hê. Hy sê God is not a, a a a respecter of persons. God doesn't show partiality. Vers 35. But in every nation whoever fears him and works righteousness is accepted by him. Luister mooi wat sê Petrus hiersom. Hy sê dit vir Kornelius, 'n Romeinse soldaat. Hy sê vir hom in every nation Elke volk, elke taal, elke geslag, elke velkleur, man, vrou, dit maak nie saak nie. Accadus, Paradavis, Satanus, Masugus, Rassus, Feminis, dit maak nie saak nie. As jy op 'n plek kom wat jy vrees ons sag respek vir die Here kry. Everyone who fees him and works righteousness is accepted by him. Met ander woorde, my bekering Die dag toe ek daai genadeboodskap hoor en ek reageer daarop maak ek 'n hartskywe in my hart draai van die dinge wat ek weet verkeerd is vir God afweg en ek begin dade deeds of righteousness doen my aksie my aksies begin saamstem met my belydenis en dan eh uh, uh, begin ek 'n onsag kry vir die grootsheid van die Here en weet jy wat dan aanvaar die Here my Hy aanvaar my en sy familie in. Hy aanvaar my as 'n kind van God. Hy noem my sy vriend en hy verwelkom my in sy koninkryk in. en dis waar ek wil wees. Dis waar ek wil lewe. Dis waar ek elke dag wil lewe. En wanneer die kerk weer op 'n plek kom wat ons ernstig raak oor hierdie dinge, gaan ons die krag van die Here weer sien in die kerk. God is nie dood nie. God is gister, vandag en môre dieselfde. Jesus Christus is Christus vandag en gister, vandag en môre dieselfde. Sy kerk het verander. Sy kerk het verkoud. En sy kerk het nodig om weer ruimte te maak vir die vrees van die Here. Jesaja 11 vers 1 en 2 praat oor die sewe geeste van God en die laaste een wat hy noem is the spirit of the fear of the Lord en dit is iets wat moet terugkom kerk toe skakel gerus vanaand in vir die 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 benefits, die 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 perks van eh uh, die vrees van die Here. En wat beteken vrees van die Here? Reverence for the Lord, respect for the Lord, awe of the Lord, wonder of the Lord, obedience of the Lord. Amen. Prys Here. Ek wil graag saam met jou bid, ek wil graag vir jou bid en ehm um, dankie vir jou bydrae. As jy besluit om by te dra tot God se koninkryk, weet jy wat dit wys dat jy respekteer vir die Here. Dit wys dat jy ontsag het vir die Here. Dit wys ook waar jy vertroue lê. Dit wys dat jy die Here vertrou met jou finansies bo enige ander instelling, enige ander 'n uh, 'n uh, um, organisasie. En ehm um, ek eer jou daarvoor. Mag die Here dit ook seën. Vader, ek wil vir elkeen bid wat kyk en ek wil vir myself bid, Here. En ehm um, Here, ons wil op 'n plek kom wat ons weer gehoorsaam. Ek weet, Here, hierdie wandel met U, dis nie altyd maklik nie. Nou, ek weet baie keer ehm um, so situasies in ons lewe, vriendskappe wat uh, ons ontwikkel eh uh, romantiese vriendskappe of ander tipe vriendskappe eh uh, eh uh, fellowships, partnerships wat ons ehm um, wat ons louware maak, Here. Wat veroorsaak dat ons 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 aanbinding verloor, wat veroorsaak dat, uh, dat, dat ons ons eh fokus verloor, dat veroorsaak dat ons ons respek, ons ywer vir u verloor. Here, ek wil bid. Ek bid vir elke persoon wat kyk. Ek wil bid vir myself. Here dat U sal kom deur die gees van die vrees van die Here en dat U weer vir ons 'n ontwaking 'n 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 heilige ontwaking gee. 'n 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 respek, 'n reverence, 'n gees van aanbidding. En saam met daai gees van aanbidding kom maar 'n gees van herlewing. Mense se lewens word geïmpakteer. Mense se lewens word verander. Ek sien in my gees dis o, Here, hoe U kom in U kerkie weer aanbid in waarheid. U kerkie weer aanbid met passie. U kerkie weer weer met bokkie o na U kyk. Jy U kerk wierespek dit vir u. U kerk wieen nie kompromiseer op die waardes van die woord nie. U kerk wieen in integriteit staan. U kerk wieen waarheid staan. U die dienaars wie bereid is om hulle lewens neer te lê. En Here, hoe u kom in u magtige hand uitstrek oor u kerk en tekens en wonders weer verrig word in die naam van die Here Jesus Christus dat 'n wêreld wat skerts en 'n wêreld wat spot en 'n wêreld wat lag en 'n wêreld wat u uh, u kerk verkleineer en spot met u woord dat hulle verstom staan dat hulle in onts staan dat hulle soos Nebukadneser sê waaraggies daar is net een god dit is die god van Isak Jakob en Abraham Ons eer U daarvoor Vader. Here ek seën elke persoon wat kyk vandag. Ek bid vir 'n ywerige passie, 'n vuur in ons harte om U te ken, Here. En Here dat alle ander vrees oorweldig sal word deur hierdie een vrees, en dit is om U te vrede te stel. That we will not fear man who can kill us and can do no more, but that we will fear the one who is able to cast our bodies and our souls into the lake of fire. Thank you for that. We declare today, God is on our side. We will not fear what can man do to us. Ons is klaar met die vrees vir die mens. Ons is klaar met vrees vir die toekoms. Ons is klaar met vrees vir COVID. Ons is klaar met vrees vir verwerping en mislukking. En ons sit ons oë terug op U. And the righteous become bold like lions. Thank you Jesus. Amen. As jy enige gebedsversoeke het, daar is 'n e-posadres en 'n selfoonnommer, mag die Here jou seën. Onthou ons dienste is live, dit word live uitgesaai 8uur en 6uur op Sondag. Seën vir jou.